Goeiemôre. My naam is Pastoor Pieter van Wyk. Vandag is die 7de Mei 2025 en aanstaande skoonseun. Hy sal reeds vir my soos 'n skoonseun Tyron verjaar vandag. Happy birthday, seun. Alipadaan Kongo. Jy is nou maar eenmaal 'n geseënde van die Here. Ek wil vanmôre met jou deel uit God se woord. En ek wil vir jou sê, pas op wat jy sê. Wees tog so versigtig met jou woorde. Ek sê altyd, dit wat jy sê, dit sal jy hê. Dan sê die skrif vir ons so duidelik, hy sê, dood en lewe lê in die mag van die tong. Dit wat ons sê, gaan bepaal of ons wen of ons verloor. Nou as jy gaan goddelike woorde spreek, dan gaan jy goddelike resultate kry. Maar as jy gaan negativiteit uitspreek, gaan jy negatiewe resultate kry. So oppas wat jy sê. Kry jou tong in beheer van jou gees. Laat jou tong nie deur jou denke beheer word nie, maar laat jou tong deur jou gees beheer word. Ek wil jou vanmôre bemoedig. En ek wil vir jou sê, waarlik, my dierbare vriende, praat God se woord oor jouself, oor jou toestande en oor jou toekoms. Dan gaan jy God soort woorde spreek, dan kry jy God soort resultate. Weet dit vandag. God sal deurkom vir jou, as jy dit net aanhou sê. Mag die Here jou lewe seën. Mag dit net met jou goed gaan. En mag jy in hierdie week, in hierdie dag, in hierdie maand, in hierdie jaar, gaan van krag tot krag. In die naam van Jesus. Tot ons weer verder praat. Mooi bly hoor.